Julle kinders, julle moet kyk. Hier is in die kerk het ek sulke groen voetspore neergesit. En ek wil hê julle moet nou gaan en julle moet gaan kyk en dan moet julle agter daai voetspore moet julle aanloop waartoe daai voetspore julle ook nou al heen vat. So. Dis nou amper soos 'n skattejag, maar hier's nou nie skatte nie. Die enigste skat is die woord van die Here vanmôre. En nou kan julle gaan sit op hierdie. Ons gaan vanmôre praat oor Jesus wat sy disippels geroep het, en hy het sy disippels geroep en vir hulle gesê, kom, volg my en ek sal julle vissers van mense maak. En die enigste beeld wat ek vanmôre kon gebruik is om te sê, dis nie 'n oproep van my om vir julle te sê volg my nie. Dis 'n oproep van Jesus wat sê volg my. En daar moet ek nou besluit, ek gaan eerder voetspore neersit, want ons weet Jesus het sy voetspore op hierdie aarde geloop en ons loop in sy voetspore. En daarom het Paulus ook baie later geskryf en het gesê, volg my soos wat ek Jesus Christus volg. As 'n kerk en as 'n predikant en as 'n ouers van kinders, kan ons niks anders te doen as om net te sê, volg my soos wat ek Jesus Christus volg. En die oproep vir julle ook, want die Here roep elkeen van julle ook. Hy sê ook vir julle, kom volg my. En elkeen van ons is geroep vanmôre om hier te, soos wat ons hier sit, om Jesus te volg. Ons het in die week wat verby is, het ons gepraat oor die lig, dat God lig is, maar dat hy ook ons roep om lig te wees en om ons lig te skyn. En dis eintlik maar dieselfde konsep. Om ons lig te laat skyn, om Jesus se voetspore te volg, beteken ons moet begin leef soos wat die Here wil hê ons moet leef. En dis die boodskap vir julle as kinders ook vir my, vanmôre van my af. En daarom het ons hierdie liedjie ook vanmôre. Julle ken die Engelse liedjie, This Little Light of Mine, I'm Gonna Make It Shine, hè? Julle ken hom. Ek het vanoggend net Afrikaanse woorde. Daar's hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Dit sê ek hier 3 keer. En dan sluit ons dit, die laaste deel, laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. En dan oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. Kom ons kyk gou-gou. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. Sal nog een keer sing. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Oral waar ek gaan, sal ek hom laat skyn. Laat hom skyn, laat hom skyn, laat hom skyn. Wat het julle kinders beteken dit as ons sê ek gaan my liggie laat skyn? Wie van julle kinders wil probeer en vir my antwoord gee? Wat beteken dit as ons sê ek gaan my liggie laat skyn? Dink julle ons is vuurvliegies en ons het 'n liggie, so 'n groen liggie, soos hierdie voetjies vanmôre wat ons kan laat skyn? Nee, dis nie wat dit beteken nie. Dis nie letterlik nie. Dis maar net 'n beeld wat ons gebruik om te sê dat ons dit wat binne ons is, as ons lief is vir die Here, gaan ons hierdie liefde van dit wat die Here vir ons gee, gaan ons uitleef. Ons gaan begin om te leer soos die woord van die Here vir ons leer om te leer. Ons gaan vir ander mense vertel van Jesus se liefde wat in ons is. En dis eintlik wat ons sê, as ons sê hierdie liggie, hierdie klein liggie van my, ek gaan hom laat skyn. Jesus kom steek in elkeen van ons se lewens, kom steek hy 'n liggie op. Hy sê vir ons daar in Matteus 5 vers 14, dan sê hy dat ons die lig vir die wêreld is. Ons is die lig vir die wêreld. Want Jesus het 'n liggie in elkeen van ons in die harte kom aanbrand, aan die brand steek, om te sê, jy is my liggie, jy is my kind. En al wat ons nou moet doen is om dit te gaan uitleef daar buite. Dit is wat dit beteken as ons sê, hierdie klein liggie van my, ek sal hom laat skyn. Oral, ek sal hom oral laat skyn. Met ander woorde, daar is nie 'n tyd, daar is nie 'n plek waar dit nie reg is om vir mense te wys dat jy 'n kind van die Here is nie.